Hoe gaan dit? Wat jou naam? Sarah. Sarah, Jaco gaan nou kennis dink jy teen Bedani. Ja. Dis is Sarah, ons wil vandag vir jou bless. Ons is 'n organisasie, Purple Koes. Ja. En te samewerking met Food for Hope, is 'n non-profit organisasie, wil ons graag vandag vir jou 'n blessingkie gee, man. Baie dankie. Die man het 'n sak gesponsor. 'n Baie lekker sak wat jy goed kan insit. Dis 'n cold sak. Daar's die goed van. So daar gaan ons vir jou, daar's 'n worsie. Ons gaan sommer vir jou so gee. Dan gaan ons vir jou mince gee. Dan gaan ons vir jou nog 'n mince gee. Ek hoop jy het iets om dit te bak. Ja, nee, 'n pan, nee, het jy 'n pannerig? Ja. En hierso is nog 'n lekker worsie vir jou, Sarel. So, weer eens, ek wil net sê, Sarel, ek hoop jy het 'n blessed dag en 'n mooi week vir jou en ek hoop dinge werk vir jou mooi uit. Okay. Het werk uit, ja. En dan wil ek net dankie sê vir Purple Koes en Food for Hope dat dit wat dit vir ons moontlik gemaak het. So dankie julle vir die blessing vir ou Sarel vandag. Dankie. Alright. Baie dankie. Jy moet jou week geniet, Sarel. Ek maak net vir julle sak vir jou.